Hallo maats en welkom by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer. Vandag kuier daar twee boeties by my, maar o, tog, hulle kan tog so met mekaar stry. Dis nie lank nie, dan sit hulle twee lelik vas met mekaar, soos net boeties kan. Vandag is hulle kwaad vir mekaar, want die een het 'n mooi jas aan, en hy het nog boonop 'n snaakse droom oor die ander een gehad. Dis nou 'n resep vir stry. Weet julle wie se kleurvolle jas en drome het hom ook in die moeilikheid gekry? 'n Jong seun met die naam Josef. O, tog, Josef het baie gedroom en dan vir sy pa en broers sy drome vertel. Maar hulle het nie baie daarvan gehou nie. Ek wonder hoekom. Ons lees uit Genesis 37 vers 1 tot 11. Jakob het nou in Kanaan gebly. Sy seun Josef was omtrent 17 toe hy saam met sy broers skape begin oppas het. As hulle terugkom uit die veld, het Josef stories oor sy broers aangedra. Boonop het Jakob Josef voorgetrek. Van al sy seuns was hy die liefste vir Josef. Josef het spesiale klere gekry. Dit het die ander broers baie jaloers gemaak. Hulle het niks van Josef gehou nie. Eendag het Josef gedroom. Hy het vir sy broers gesê, "Ek het verlede nag gedroom, ons is besig om koring te sny op die land. Ons het gerwe gebind. Skielik het die gerf wat ek gebind het, regop gaan staan. Julle gerwe het voor myne gebuig." Sy broers het geantwoord, "Jy sal jou wat verbeel? Dink jy miskien jy is ons koning?" Van toe af het hulle nog minder van Josef gehou. Ruk later het Josef weer 'n droom gehad. Hy het vir sy pa en broers vertel. "Ek het verlede nag gedroom die son en die maan en 11 sterre het voor my kom buig." Tot Jakob was hierdie keer vies. Hy het gesê, "Dink jy nou regtig ek en jou ma en jou broers moet voor jou buig? Wat 'n lawwe drome droom jy, man?" Van toe af was Josef regtig in groot moeilikheid by sy broers, maar sy pa het bly wonder wat die droom toch kan beteken. Maats, ken julle die groen monster? Dis daardie gevoel wat in ons harte inkruip wanneer ons jaloers is op ander vir dit wat hulle het of doen. Wat sal julle maak as jou jonger boetie of sissie vir jou kom vertel oor 'n droom waar hulle jou baas is? Sal jy daarvan hou? Sal dit vir jou lekker wees om te hoor jy moet voor hulle buig? Ek dink nie so nie. Maar ons weet nie altyd waar drome vandaan kom nie. Josef se drome het van God afgekom. Almal het gedink dat Josef spog met hoe oulik hy is. Maar hy was nie doelbewus lelik teenoor sy ouers of broers nie. Al het hulle gevoel dat hy baie van homself dink. Vandag moet ons onthou dat al is ons sy kinders en het God altyd vir ons 'n plan, moet ons nog steeds nederig bly en nie dink ons is beter as ander nie. Dit beteken dat ons soms ook ons woorde mooi moet kies sodat dit nie ander mense seer maak of sleg laat voel nie. Ons moet ook nie toelaat dat die groen monster in ons harte en gedagtes inkruip en ons jaloers laat voel nie. As daar een ding is waarvan die groen monster nie hou nie, is dit dankbaarheid. Ons moet altyd dankbaar wees vir dit wat ons het. Dan sal ons nie wens vir wat ander het nie. Maats, Josef se verhaal is nog ver van klaar af. Ons gaan sommer nog baie van Josef hoor. Laat ek gaan kyk of daardie twee boeties al vrede gemaak het. Tot volgende keer. Tot ziens!